Goeiemôre en baie welkom by ons aanlyn boodskap vir Sondag die 2 Mei. Ons gaan so 'n bietjie na Eksodus 2 kyk en in hierdie boodskap gaan ons kyk hoe God altyd 'n groter plan het. Ons sê so maklik dat God 'n groter plan het, maar wat glo ons werklik wanneer ons planne skielik opraak? Wanneer ons nie die antwoorde meer het nie. In 'n oëggwink kan 'n mens se lewe verander. En wat dan? oms betedação. Here dankie dat u oral is. Dankie dat u groter is as ons beperkings, groter is as ons planne en ons denke, ons drome, selfs groter as as ons gebede. Ook hier oor die ligstrome heen in hierdie video boodskap tyd, sien ons dankie dat ons ook met tegnologie ook kan erken. U is groter, groter as ons tegnologie selfs. So moakons ook leerbaar en ontvanklik wat u ook vir ons wil wys gee vir ons nuwe perspektief ook oor ons eie beperktheid maar ook om rustigheid in u te vind wanneer ons benoud raak ons bid dit in Jesus se naam amen sien dit is juist wanneer ons planne op geraak het wanneer ons perspektief nodig het sien ons insig en kennis ons bewustheid is so beperk In ons teksie deelte wat ons vandag gaan help om iets hiervan uit te pak is Eksodus 2. Dit vertel vir ons van gebeure waar mense se planne op geraak het. Ons gaan vers 15 af lees en as ons 'n bietjie perspektief kry dan um, moet ons gaan kyk na die agtergrond van hierdie teks. Moses het sopas eh uh, Egipternaar doodgeslaan in verdediging van een van sy volksgenote. En uh, natuurlik versprei die nuus toe vinnig. Hy het gedink niemand weet dit nie. Toe daar twee van sy volksgenote, twee broers, nie strey raak en hy het dit wou uitsorteer. Toe sê hulle ah, nou vir hom, "A, wat doen ons vir ons ook doodslaan soos wat hier die Egiptenaars doodgeslaan het?" En hy het hom natuurlik onder die sand toe gekrap en gedink niemand gaan dit agterkom nie. Maar die mense het vinnig versprei. Ons lees saam vanaf vers 15. Toe dit by die Farao uitkom, waai vir Moses laat doodmaak. Maar Moses het van hom weggevlug en in Midian gaan woon. Terwyl hy daar by 'n put sit, het die sewe dogters van 'n priester van Midian kom water skep om die drinkbakke vol te maak en hulle pa se klein vee laat saai. Toe die veewagters aankom en die dogters wegjaag, het Moses opgestaan en hulle gehelp en hulle klein vee laat saai. Met hulle aankoms by hulle pa Reuel, het hy gevra: "Hoekom het julle dan vandag so gou gekom?" En hulle antwoord Daar was 'n Egiptenaar en hy het ons gehelp teen die veewagters. Booneop het hy vir ons water geskep en 'n klein veld laat saai. Toe vra die priester vir sy dogters: "Waar is hy? Waarom het jy hulle die man daar laat staan? Gaan nooi hom huis toe om by ons te kom eet." Moses het ingestem om by Reuel te kom woon en is later met sy dogter Sipora getroud. Toe sy 'n seentjie kry het, Moses hom Gershom genoem, want het hy gesê: "Ek woon as vreemdeling in 'n vreemdeland." Die jare het verbygegaan en die koning van Egipte het gesterwe gekom. Mareserlite het nog steeds gesug en gekreun onder die swaar werk. Hulle geroep om hulp het tot God opgegaan. God het hulle gekerm gehoor en aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob gedink. Hy uit die nood van die Israeliete gesien en dit eraarte geneem. Baie belangrike opmerking om te sien hoe die name in hierdie teks val. Nou Midian was 'n streek uh, in die ou Nabaooste as jy nou hierdie kaart gaan kyk baie naby aan die Berg Sinai. So in die gebied en omgewing waar hierdie Israeliete in die, die toekoms sou trek later in die vertelling uh in Eksodus natuurlik. So dis waarheen hy, hy vlug, Moses. So dis amper asof hy amper 'n gebied of 'n 'n gedeelte verken het reeds vooraf. En hier sien ons al reeds 'n deel van God se groter plan. Ons ken nou die groter storie waaromdou nou net as karakter binne in hierdie verhaal uh ken hulle nie die uitkomste wat sou kom nie. Maar God het 'n groter plan gesien. Ons sien dat in hierdie teks daar gepraat word van die Hebreërs, vanaf Okzurus 1 af eintlik al, waar daar van die Hebreërs gepraat in plaas van die Israeliete. En dit sê vir ons dat daar verlies was aan identiteit. En dit is dat jare se vervreemding en dwangarbeid aan mense doen. Hulle vergeet wie hulle is en hulle vergeet op die ander wie God is en waartoe God in staat is. Ons sien in in hierdie teks dat Moses as 'n Egiptenaar gesien word, natuurlik aan sy kleuredrag wat hy aangetree het. Hy het as prins groot geword in Egipte en ons kan eintlik daarom sê dit is 'n mistaken identity. Eers in vers 25. Dit is baie interessant dat dan dan gepraat word van Israeliete wanneer God dink aan sy verbond met Abraham, Isak en Jakob. Jakob het dan die stamvader wie se naam verandering die vol kry as die vol Israel. En hier is Moses ook so verward oor sy eie identiteit. Nie net sy mense nie, maar ook sy eie vervreemding. Een ander ding wat is baie interessant sien in hierdie teks en wat vir ons help herinner dat daar altyd 'n groter plan is, 'n groter prentjie is, is sy put gebeure. 'n Paar plekke in die Bybel gebeur dit. Isak se vrou word ja ontdek deur die slawe wat Abraham stuur by 'n put. Jakob en Ragel, sy gebeure, sy liefdesverhaal begin by 'n put. Soook Juda en Tamar en dan Moses en Sipora spring sommer na Johannes 4 toe waar Jesus ook met 'n vrou gesels, 'n Samaritaanse vrou by die put en waar sy ware identiteit uitkom. Mense wat hulle identiteit verloor het, die Samaritane en hulle geveg en gestryery en geskille en diskriminasie met die Jode kom sorteer Jesus by 'n put uit. En hy gee eintlik waar ook 'n groter prentjie. God se groter plan. Mense het verstrengel geraak in hulle verlies aan identiteit. Ons sien dit ook in die name van hierdie priester Reuel. Later sal ons sien dat die skoonpa van Moses genoem word Jethro. Selfs in, in latere gebeure in die teks begin dit so stadig maar seker vorder en Eksodus 18 kom kuier Jethro ook vir Moses hulle voor het hulle na Sinaie vertrek en Lewistein en hierdie wyse wyse priester het natuurlik baie goeie raad. Van wie is hy 'n priester? Ons weet in sy getuienis wat hy het as hy hoor van wat God alles vir hom wil doen en in sy loflied wat hy dan uitspreek later in Exodus se vertelling, kom ons agter dat daar meer mense was wat vir God aanbid het. God was nie die god van net hierdie gesinlede nie. Daar er is ook ander mense So die vertelling in die Bybel fokus dalk in die Ou Testament baie meer op die besondere pad wat God met die Israeliete loop. Daar's altyd 'n groter prentjie, 'n groter plan. So dis miskien 'n klein vergrootglas fokus op die Israeliete se storie, maar God was ook bekend aan ander volke, ander mense. My vraag aan die teks is en dit is help ons nogal om die groter prentjie te vorm. Hoekom tree Reuel of Jethro nie op teen die onreg nie? Dit lyk, like, wou voorkom asof dit 'n gereelde Probeertennis was hier by die pit dat hierdie ander veewagters sy dogters amper nogal teenoore discrimineer, eintlik uh, nogal 'n wreedheid wat hulle op die een of ander teen toon stel. Hulle jaag hulle weg. Vroue het mos nog nie baie sê gehad in in daardie tyd nie. So, Moses kom, kom tree op en dis wie hy is. God het 'n grootte plan. In hierdie passiwiteit het ons sien van reël kom God en hy grip met hy groter plan. Ons het alreeds nou on gesien hoe Moses optree teen on onreg en dis wie hy is. In hierdie verhaase vertelling sal ons eintlik 'n klomp keer ook kan sien hoe die tonele skuif. Ons vind dit in ons eie verhaal vertelling, in ons narratiewe dat iemand sê intussen dan skuif die toneel na 'n groter prentjie of 'n ander area, 'n ander platform en dit beteken daar sal klomp goed gelyktydig gebeur, maar iewers gaan hulle saamvloei om 'n groter prentjie te wys. Hoekom? God het 'n altyd 'n groter plan. In God se plan sluit hy vir Reël en Moses in en hier hy vloei hulle stories in een om deel te word van 'n groter plan. In hierdie verhaal vind ons ook kykers en doeners. Ons noem hulle ook op 'n ander manier passiewes en aktiewes en Moses is 'n baie aktiewe figuur, karakter. Deel van God se groter reddingsplan vir sy mense slaai dan Moses in in voorbereiding vir 40 jaar lank boer hy met haar koppe gediere in die woestyn want hy goue 'n klomp haar koppe gemente die Israeliete deur hierdie woestyn moet lei. En dan sien ons in die laaste verse wat ons gelees het dat God hoor. God hoor sy mense se sug en se kla en God is toe al lankal besig om iets te begin doen om hierdie onreg aan te spreek. En hy gebruik iemand wat fiks geraak het daarin om onreg raak te sien en iets te doen want God sien self ook onreg. Ons leef in 'n tyd wat ons oorweldig word deur onreg om ons. God sien dit en God tree op. Die vraag wat ons egter vra is en wat ons self moet vra, is ons passiefes of aktiefes. Waar pas jy in? as jy iemand wat opstaan en iets doen aan die onreg, iets doen aan die skoolboelie, iets doen aan boelies in die samelewing. Boelies is nie net op skool nie, hulle is op Facebook, op elke platform wat mense in sosiale netwerke kry. Hulle is by die werk, hulle is aan die huise. Wat doen ons daarin? Kyk net toe. So my vraag is op 'n ander manier as ons in hierdie verhaal ingaan, is jy reël? ofisie Moses. Daalkie reëls se naamverandering, jy's hiermee te doen toe Jethro raak. Want toe raak hy 'n aktiewe betrokke persoon ook in Moses se lewe. Wanneer hy later vir Moses kom raad gee en Eksodus 18 gaan dit juist oor die feit dat Moses so in die redreis besig geraak het en hy beswas om uit te brand en reël sê vir hom jy kan nie so aangaan nie of inteneel Jethro. Jy, jy moet mense aanstel en hierdie werk verdeel. Jy gaan jouself uitbrand. En dan haai jouself jy uit God se groter prentjie uithaal. sien ons word ook opgeroep in hierdie teks. Ons kan bid, ons kan sug, aan God neem krete ter harte. En daarom as ons voel ons is magteloos, ons het passief geraak omdat ons nie iets kan doen nie. Ons het nie meer invloed nie. Gê oor aan die groter planmaker. Wanneer dit is wanneer God ingryp wanneer ons die groter prentjie op begin sien sy groter plan waarby jy ook en ek ook aangesluit is kom ons bid saam Here help vir ons om U ook te vertrou ons het soveel situasies deesdae waarin ons magteloos geraak het so magteloos dat ons nie meer invloed het nie en Here ons ons het amper verleer hoe om aktief betrokke te raak teen onreg wanne ons stemme is stil gemaak. En dit voel of ons gekla ag en gesig nie meer gehoor word nie. Dit frustreer ons. Het maak ons eintlik aggressief. Dit maak ons roekeloos. En ons wil die regte pad loop as ons ingryp vir onreg teen onreg om geregtigheid te laat see vir om ons op die regte manier doen. En ons het gesien in hierdie storie hoe Moses op verkeerde manier begin en dan help hy hom om ophou en om op die regte manier geregtigheid wat sy vier. Eet aan sy karakter gebou want dit het 'n groter plan. En om hom te gebruik is een van die grootste leiers wat ons in die Bybel vind. Sy so help ook vir ons om oplettend te wees hoe hier kan ons karakter werk. Leer ons met vaardighede. En soms vat ons die ons Here woestynpad juis om daai dringende karakter wat ons nodig het te kweek in ons. Hy help ons om perspektief te behou en oor te gee aan U as die groter planmaker. Hoor ons, sê Here, en hoor ons kla en help ons om U prentjie te sien, U hoeke te sien, ook aan alles wat ons aanpak. Ons bid dit in Jesus se groter naam al. Amen. Baie dankie vir hierdie oomblikke saam. Mag die Here vir julle alkeen seën. Mag jy onthou dat Hy 'n groter plan het, dat Hy ook jou sien en dat Hy jou ook wil gebruik in Sy groter plan. Tot eer en verheerliking van sy naam en tot uitbreiding van sy koninkryk